Nog 'n bakkie grappie. Ou Mike kom lekker gesuip daar by die bar uitgestap en net daar buite kan staan haar non en sy kry hom beet en sy sê vir hom: "Boetie, weet jy dis 'n sonde om so gedrink te wees soos jy?" Mike kyk haar so en hy sê: "Wat? Wat weet jy nou van drank af? Het jy al ooit 'n dop gedrink?" Die non sê: Nee, glad nie." Hy sê: "Nou maar hoe kan jy dan nou vir my kom fucking preek? Ek sê jou wat, kom drink 'n dop saam met my en dan gesels ons weer." Die non sê: Nee, ek kan mos nou nie saam met jou daar in die kroeg gaan sit nie. Ek sê jou wat doen ons? Gaan jy in die kroeg in, bestel vir ons 'n drankie, maar jy gooi myne in 'n koppie met 'n piering, dan lyk dit of ek tee saam met jou drink." En Mike is daar weg en hy gaan daar in die bar in. Hy sê vir die barman: "Barman, gooi daar vir my twee dubbel brandewyne en Coke. Maar gooi die een in 'n koppie en gee vir my 'n piering." Die barman kyk hom so aan en hy sê: "Is daai fucking non alweer hier buite?"